Goeienaand julle. Asse, kan ons net vir Neil en vir Shannon 'n hand gee nie, hè? Ek het dit nou al 3 keer gesien vandag en ek lag elke keer. Dit voel vir my soos 'n episode uit The Hotel. Het julle al dit gekyk? Eens dan kan verseker 'n familiebesigheid begin so aan die kant lê. Shannon het 3 weke terug toe kon sy nie 'n woord Afrikaans praat nie en toe kom die Heilige Gees en nou praat sy vlot Afrikaans. Dit is incredible. Wat 'n voorreg om vanaand saam met jou te kuier. Ons is in ons woordreeks, dis die laaste gedeelte. En ons het die laaste 2 weke gespandeer om nie net in die woord tyd te spandeer, maar regtig te kyk na dit is wat die Here spesifiek met ons wil kom praat. So ek glo vanaand, laat daar iets van hierdie laaste maand of laaste paar weke, iets wat in jou gees gebeur het, regtig tot vervulling sal kom vanaand. Amen. So ek glo jy gaan lekker saam met my gesels en so gepraat van saam gesels, as jy 'n koeldrank moes wees, enige soort koeldrank, watter een sou jy wees? Sê gou-gou vir die persoon langs jou, as jy 'n koeldrank flavor moes wees of 'n koeldrank soort, watter soort koeldrank sou jy gewees het en hoekom? Assai. Nou, ek het vir my vrou hierdie gesê voor die tyd, want ek laat sy altyd eers my preek net luister. En toe sê ek vir, ek gaan, as ek 'n koeldrank flavor moes wees, dan sou ek verseker 'n Coke gewees het. En die rede daarvoor is, want ek is altyd vol gas, hè. Ja, dit is waar. Maar in elk geval, ons gaan vanaand die laaste 2 weke se woord so 'n bietjie verder vat. En ek glo regtig dat daar iets is wat die Here spesifiek met jou wil kom praat. Maar voor ons in vanaand se woord ingaan, kan ons nie verder praat as ons nie net terugkyk na dit wat die Here kom doen het in die laaste 2 weke nie. So ons het baie tyd gespandeer om vas te stel dat dit wat die Here se woord oor my lewe is, beteken dat hy in 'n intieme verhouding met my wil wees. En verlede week het Boshoff dit so goed gedoen om vir jou te wys, maar elke facet van jou lewe moet saam met die Here te werk gaan. En die week voor het ons neergesit dat jy is, jou identiteit en wie jy is, kan jy net vind in dit wat Christus vir ons gedoen het. Maar ek weet, want ek is ook soos jy, baie keer hier by die kerk doenig. En mense vergeet baie keer dinge. So ek kan nie verder gaan vanaand, en ek het regtig beleef, hoe die Heilige Gees eerst met jou net wil praat. So ek wil saam met jou dink, gaga oor 3 vrae. En ek wil hê jy moet self hierdie vrae antwoord in jou hart en in jou lewe. So jy hoef nou nie noodwendig het met die persoon langs jou te deel nie, maar ek wil vra dat jy saam met my gaga dink oor hierdie 3 vrae. En dit gaan maar oor wat ons die laaste paar weke vir mekaar gesê. Die eerste vraag sê, wat het die laaste paar weke met jou gepraat? Wat is dit wat jy gehoor het? Glo jy dat jy 'n kind van God is? Glo jy dat jy in 'n verhouding met hom kan leef? Ek gee jou letterlik 'n minuut gee. En wil jy nie net so na die vraag kyk en net saam met die Heilige Gees in jou hart net gou-gou dink oor hierdie 3 konsepte en hoe lyk dit in jou lewe? Is dit regtig iets wat jy deel maak van wie jy is? Ek dink in my eie lewe is dit belaglik teen die tempo waarby ek beweeg. En ek besef vanaand sit hier klomp van ons en ons het al soveel keer gehoor hoe die Here met ons praat hier. En ons het al soveel keer gehoor hoe die Here praat met ons in ons binnekamer. Maar daar's iets wat vanaand moet gebeur in jou hart. Waar jy op 'n plek kom waar hierdie woord
wat die Heere al so lang oor jou gesprek het, en die woord wat die Heere vir ons kom gee het, deel raak van jou functionering. Die oomblik as daai woord deel raak van my functionering, is al iets wat gebeur in die samenleving, is al iets wat gebeur in my wêreld om my. So ek vertrou, so awkward soos wat het miskien kon wees, laat jy besef wat daai realiteit is. En die oomblik as jy kan sê ek is 'n seun of 'n dogter van God, beteken dit dat daar 'n implikasie is. Laat daar iets gebeur met jou lewe wat nooit weer dieselfde kan wees nie. En vanaand, soos ek vroeër genoem het, praat ons bietjie oor impacting my world. En dit is die gedagte van God wat my wil gebruik in my wêreld. Die gedagte van God wat deur my mense om my wil beïnvloed. Nou, in die laaste 21 dae, as jy so tyd gespandeer het in die woord, het ek spesifiek gelees, en dan was dit die een gedeelte wat so by my vastgesteek het. Nou, as jy effens naby aan my was, sou ek ergens al met jou hierdie gedeel het, want het was my so significant oomblik. En ek wil spesifiek saam met jou in twee skrifte in Johannes net vanaand stilstaan. En ek wil vir jou wys, maar in daai implikasie van daai skrif, is daar soveel wat ek en jy ons nie net in ons lewe kan inlaat nie, maar uiteindelik is daar iets wat God, amper begin ek hakkel, uiteindelik is daar iets wat God deur my in my wêreld kan gee. En die eerste skrif kry ons in Johannes 6, en hierso is Jesus saam met sy disippels, en ons klomp mense wat hulle volg. En Jesus begin met sy disciples te praat, en hier is wat hy vir hulle sê. Johannes 6 vers 5 tot 7, Jesus looked up and saw that a large crowd was coming towards him. And he said to Philip, where will we buy bread for these people to eat? But he said this to test Philip, because he knew what he was about to do. Philip answered, 200 denarii, 200 days of wages worth of bread is not enough for each one to receive even a little. En wat vir my so die eerste keer getref het, is toe ek het gelees het, toe wonder ek, okay, maar wat verwag die Here van my? Wat is dit wat die Here van my vra? En ek het besef dat daar's in my werk sekere goed wat die Here van my vra. Is al sekere goed wat die Here van my vra in my huwelik? Is al sekere goed wat die Here van my vra in my verhoudingslewens? Wat is dit wat die Here van my vra? En ek het baie vinnig agtergekom, ek moet bely, laat ek baie keer nie weet wat die Here van my vra nie. En ek dink dis die probleem. Baie keer weet ons nie wat is dit wat hy van my verwag nie. As ons so kyk na ons samelewing, sien ons die nood. Dis baie duidelik wat Suid-Afrika nodig het. Ek weet jy of jy na die sauna geluister het nie, maar dit was vir my so evident, daar's soveel dinge wat in ons land besig is om te gebeur. En as jy net kyk na die hongersloot, en jy kyk na die werkloosheid, en jy kyk na die werkloosheid onder die jeug, dan is dit incredible om te besef wat die challenges is. So dit is so maklik om te besef, jees, maar daar's soveel goed wat om my gebeur. Of miskien by jou werk, of miskien by jou skool, kyk jy na jou vriende, of kyk jy na jou kollegas, en jy kan sien die seer, en jy kan sien dat daar soveel nood is. Maar verwag die Here dat jy iets moet doen aan dit. Verwag die Here dat jy moet respond na hierdie toe. En ek kan daai konflik beleef. Beleef jy hom in jou hart? Nou, ek het ook met hom gesit, so hou hom net gou-gou daar. Die tweede gedeelte van hierdie skrif is vir my die incredibleste. Because he knew what he was going to do. Jesus het vir Philip gevra, maar hy het alreeds geweet wat die uitkoms gaan wees. Hallo! Hoe baie keer staan ons op 'n plek en God weet al klaar wat is die eindprentjie, maar ons iets wat hy gekies het om vir Philip te engage in dit waarmee hy besig is. Hallo! Daar's iets vanaand van hierdie woord wat in jou gees moet gevestig kom word, want baie keer kyk ek vas na my omstandighede. En dan dink ek, Here, 200 denarii, come on Here, hier is bietjie baie wat jy nou vra.
Of ek begin met 'n persoon praat en dan maak ek hierdie som in my kop, dan kom ek agter, Jesus, hierdie persoon gaan baie meer vra as wat ek het om te gee. So dit is so maklik om in my omstandighede vas te kyk, maar eintlik sien jy nie Jesus raak wat die voorsiening is nie. Jy sien Philip het geantwoord net daarna en hy sê, "Man, dit is ons gaan nie kan nie. Ons het nie genoeg geld om enigiets van hierdie te doen nie." En ek dink baie keer staan jy en dis die tipe gesprek wat ons het met die Here. Ons vertel hom van ons realiteit. Maar ons laat nie toe, laat ons net vir 'n oomblik besef, wie is hy? En wat het hy gesê? Want as Jesus dit gevra het, moet daar toch iets anders wees, wat die antwoord vir ons kan wees. Miskien is daar 'n ander realiteit, wat ek en jy moet op fokus. En is vir my so interessant in hierdie gedeelte, dat, dis nie net Philip nie, maar, die hele disciples, allemaal hierdie punt gemis. En eventueel kom maar toe sienkie, en hy het 'n paar broodjies en 'n visies, en Jesus begin, want hier is die beginsel, Jesus het al klaar geweet wat die oplossing is. Baie keer kyk ons vas in ons omgewing, en ek, Henning, kyk na Suid-Afrika, ek kyk na die jeug van Suid-Afrika, en ek staan nie in geloofie, want ek kyk vas in 'n realiteit wat vir my sekere goed sê, en die som maak nie sin nie. Maar hoe kan dit wees? En Jesus kom hier en hy kom wys, maar hier is 'n nuwe plek wat jou verwysingsraamwerk raak. Ek het 'n nuwe ding kom vestig waar fisiese realiteit nie meer vir jou kan voorsien nie. Jesus, God het vir Philip iets gevra, nie en hy het nie verwag dat hy die antwoord moet wees nie. Want Jesus was die antwoord. Jy sien, het gaan meer oor wie jy is, as oor wat jy moet doen. Oh, ons kan nie praat oor impak, en hoe kan ek en jy as gelowige in ons omgewing ingaan, as ons nie praat oor wie ons is nie. Want dit wat ek verteenwoordig, dit wie jy is, wat Jesus oor jou sê en oor jou kom vasmaak het, dit vat jy in haar omgewing in. Baie keer kom ons op 'n plek en ons dit raak so vir ons, wat moet ek doen? Wat is die verwagting? Laat ons mis wie ons eintlik is. In Johannes 15 kry ons soveel antwoorde en dit is seker een van die incredibleste stukke waar Jesus praat. En in Johannes 15 begin hy sê, ek is die wingerdstok en julle is die lote. En wat hy hier kom vestig is ons is in hom, ons identiteit, ons is nie net meer 'n slaaf nie, ons is 'n seun en 'n dogter in sy huis, jy's deel van sy familie. Ons is deel van die koninkryk van God, dis wie ons is, niks wat jy kan doen, kan dit wegvat van jou nie. Dan sê hy, the one that remains in me will bear much fruit. Hy is deel van my lewe. Hy lewe en hy kies om intiem te wees met my. Hy kies verhouding. Baie keer sit ek en dan kyk ek vas na in 'n situasie en dan besef ek in daai oomblik, maar God, dit wat hy sê, hy gaan baie meer moeite doen om na my toe te kom as dit wat ek vir hom gaan doen. En ek dink ons mis baie keer God se hart. Van die begin af het hy ons geskape as sy kinders om in verhouding met hom te kan staan. So God kies intimiteit. Weereens, daar's niks wat jy kan doen, wat jou kan diskwalifiseer van dit nie. En dan gaan Jesus aan, en in die middel van Johannes 15, kom hy en hy sê hierdie incredible skrifvers. Hy sê, you have not chosen me, dis Jesus wat praat, but I have chosen you, and I have appointed and placed and purposefully planted you, so that you would go and bear fruit, and keep on bearing, and that your fruit will remain and be lasting, so that whatever you ask of the Father in my name, as my representative, he may give to you. That is incredible. En toe ek hierdie lees, toe sal iets
wat met my begin praat in my hart, en ek het toe hierdie begin sien, waar mense vaszit. Want as het so eenvoudig is, soos Johannes 15 vers 16 vir ons sê, hoekom is dit nie ons realiteit nie? Hoekom kyk ons na ons wêreld en ons sien dit nie? En so kom ons op 'n punt, waar die Here vanaand met jou wil kom praat. En ek beleef in my lewe, hoe daar areas is, waar my identiteit en my intimiteit kry ek nie by hom nie. En wat het veroorsaak is, ek is leeg. Ek weet nie wat ek moet offer vir my wêreld nie. Ek weet nie wat ek het om te gee nie, want ek is leeg. Omdat ek nie gevestig is in dit wat God oor my sê nie, is ek soos hierdie bottel met die naam Petrus. En my motiewe kan hoe goed probeer wees, maar as ek wil impak hê in hierdie wêreld, as ek iets wil reg kry en ek wil 'n verskil maak, ek wil sien hoe my invloed groei in hierdie wêreld, gaan dit niks beteken nie. Want God het ons nie geroep om die antwoord te wees nie. Dit gaan oor wie jy is. Baie mense mis hierdie gedeelte en dan probeer hulle dink hulle is my Here verwag hierdie van my Here verwag hier nie. Die oomblik as ek ontdek as seun in sy huis is ons sekere beginsels wat deel is van my lewe. Kan ek na die wêreld toe gaan en ek het iets om te offer, maar die hartseer is die oomblik as jy jouself nie gaan vind in hierdie realiteit van God en sy prentjie wat deel is van sy familie en ek wat in 'n verhouding met hom kan leef nie. Begin hierdie wêreld my te vorm. En begin hierdie wêreld vir my antwoorde te bied op my vrae. En begin ek, in plaas van om die wêreld te gaan beïnvloed, raak ek, maar net soos enige iemand anders. En begin ek deel van hierdie wêreldse stelsel raak, en later dan kan jy nie meer onderskeid sien tussen wat ek wil kom doen het, en wat die verskil is wat ek kan maak nie. Hierdie bottel, die oomblik toe kom insit, het hierdie water niks opgestaan, daar was nie impakkie. En dit is baie keer ons grootste challenge. Ons maak ons lewe oop vir opinies en ons gaan soek en ons probeer hierdie bottel vol maak. Ons probeer ons vervulling kry in klomp dinge. Behalwe dit wat God oor my kom sê het. Ek het al hoeveel mense gesien. Hoeveel jong mense gesien. Wat hulle lewe sal gee vir dinge wat belangrik lyk. Maar hulle is altyd op soek. En die oomblik is die Here kom en hy gee vir hulle 'n nuwe identiteit. Ek het nog 'n Petrus hier iewers. Hier sê hy. Die Here kom en hy gee vir jou 'n nuwe identiteit. Hy gee vir jou die kapasiteit om vol te wees met dit wat sy realiteit is. En dis presies soos daai skrif sê. But I have chosen you. My identiteit is deur God kom vestig. Niks kan het wegvat nie, niks kan het diskwalifiseer nie. He has placed and purposefully planted me. Jy is nie per toeval waar jy is, of jy het nie net geswat om iets te gaan werk, om net 'n geldjie te verdien nie. Daar's 'n doel met waar jy is, daar's 'n doel met jou vriende, daar's 'n doel van met jou gemeente, daar's 'n doel, en as jy jou flywer nie uitleef in daai area nie, dan mis ons uit. Die oomblik as ek en jy begins verstaan, maar my volheid is nie net uniek nie, daar's niemand soos ek nie. Maar die oomblik as jy hierdie begin leef in die volheid daarvan, begin mense se lewens verander om jou. En jy sien die laaste gedeelte is om hom te vra, Ask the Father in my name. God nooi ons uit om in verhouding met hom deur die lewe te gaan. En ek het al wonderwerk na wonderwerk in my eie lewe gesien, because I realized that I'm part of a new definition. And because of this new definition, I can ask anything in my Father's name, and it will be given to you. Elke berg, elke situasie, elke challenge, is jy nie meer alleen nie. Want sy perspektief kom vorm jou, en jou impak begin mense en jou omgewing te verander. So hoe sal dit lyk? In Doxadeo glo ons, dat ons 'n familie is. Amen. En ons glo dat ons familie is op 'n mission.
En as jy vanaand hier sit en jy is deel van hierdie woord, is jy outomaties deel van hierdie missie. En specifiek in Doxadei, hoe die Heere met ons gepraat, om nie net een verskil te maken in ons wereld, soos ons hier sit nie, maar in die wereld van hierdie stad, in die wereld van Suid-Afrika. En so kom die challenge vanavond, jy is al so lang so gewoond om net te sit, maar als iets van een commission wat vanavond gebeur, waar die Heere nie net sê, ek staan in verhouding met jou, en jy is heel, but I want to use you. And the reason why is on the next slide. Ons is daar, is goed, kweek jy, want ons is daar, we want to reach the lost. Ons het een hart vir die mense wat nie hierdie volheid sien nie. Ons het een hart vir mense wat nie hierdie volheid kan leef nie. Ons het een hart vir mense wat hulle lewe weggee en deel raak van een systeem. We have a heart for those people. And secondly, we are there to heal the pain. Hierdie volheid wat God vir ons kom gee, dis nie net 'n airy fairy mooi heilige gees prentjie nie, dis wie ons is. Jy kan nie die lewe aangaan sonder dat hierdie definisie nie is oral waar jy gaan nie. En ons glo dat elke mens deur moeilikheid gaan gaan, but because of what Christ has done, you are a victor. And your victim mentality will no longer be a part of your functioning. Jou gebroken wereld by die werk, dis nie wat jou definisie gee nie. Jy gee definisie vir die wereld. And the last is restore what is broken. We believe that through the church and through local believers, because we are the church, God can come and bring wholeness to the city. God can bring wholeness in every area of the city because of people standing up knowing who they are in Christ. En jy sê die oomblik, as dit gebeur, dan beteken dit hierdie. Petrus was 'n dokter en hy het medies gaan swat, want hy is slim. En hy het in ons stad begin werk as 'n dokter. Frederik, sy naam, ek het lang gesoek vir Frederik. Frederik het maatskaplike werker gaan swat, because she, of hy, sorry, nie identiteitskrisis nie, want hy wil spesifiek die pyn in ons stad kom help aanspreek. En so is hy deel van Godse plan vir ons stad. Renee het besluit, sy wil al lewe gee om die volgende generasie op te rig. En sy het onderwys gaan swat. En so het sy gaan swat, en is sy nie net besig om kinders te teach nie, maar sy is besig om hulle te help, om te verstaan wat Godse prentjie is. En so kan ons aanhou, en aanhou, en aanhou. Jy sien die oomblik, as jy besef, jy sit hier vanavond, en daar is 'n naam, en jy is sy volheid. Jy is geskape en God het klaar, finaal, sy antwoord kom gee vir jou. But you can be used. Not because you did anything great, or jy het verdien. Nee, want God het jou klaar gekies. En hy het besluit om sy gees in jou te sit. Sodat wat sy area jy wil gaan, nie net gaan werk nie, maar wat sy area jy wil verteenwoordig, jou huis, as ouer, ewe skielik kan ek die volheid van wie Christus is, die antwoord wat ons nodig het, vat en deel maak van ons wêreld. So ek wil vanaand vir jou nooi. Ek besef, daar is miskien klomp challenges wat jy nou face, en hier is 'n baie lekker woord om te preek van vooraf, maar as jy gaan kyk na die realiteit van my lewe, dan sien ek dit nie. Maar ek het ook beleef in my hart, dat there is something of a call forth in faith tonight would happen. En ek wil jou vanaand kom roep in geloof en sê, the moment you open up your life and you start allowing that His Spirit is leading you in an intimate relationship with God, knowing and finding your true identity as you journey with believers, gaan die plek waar jy funksioneer, gaan jou huis, jou verhoudings anders lyk. Ons kan nie, ek het gesien in my lewe, ek kan nie net
nie aanpak hê nie. Dit is amper asof die Here net dit kom doen. En as ek weer sien, oeps, dis nou maar weer so. Hier's nog 'n vruggie. Hier's nog 'n vruggie. En ek wil vanaand vir jou kom challenge. As jy dink aan jy moet eers jou Bybel ken of jy moet eers hierdie doen of jy moet eers hierdie doen. Ek beloof jou, daar is niks wat jy hoef te doen nie. Hy het alles gedoen. En as jy hierdie woord snap vanaand, is daar iets wat gaan gebeur in jou hart. So ek het dit goed gedink. As jy op skool is, wil ek hier moet staan, want dis jou plek van funksionering. En ons glo dat jy nie net op skool gaan wees nie, maar ons glo jy gaan 'n impak hê. So Fusion, I know that God has specific plans for all of you in your school. Come on, you can stand. As jy studeer of as jy besig is om te studeer, wil ek jou uitnooi. As jy 'n beroep het in of in die besigheid is, wil ek jou nooi om te staan. As jy in die medies betrokke is, wil ek jou nooi om te staan. As jy deel is van die staatsdiens, wil ek jy moet staan. As jy deel is van sosiale dienste, van sport, van die media, van die kerk, wil ek jy moet staan. As jy 'n ouer is, wil ek jy moet staan. As jy deel is van 'n beweging, of net jou tyd gee vir iets, wil ek hier moet staan, because God has called you to impact that area. As jy nog nie staan nie, staan net, want die Here wil jou gebruik. Ons weet eers waar nie. En ek wil vanaand vir jou bid, en hoe ons dit gaan doen is ek wil jy moet net jou arms oopmaak, en ek, hierdie is baie meer tussen jou en die Here as wat het is oor wat jy nou hoor. So wil jy nie net jou arms oopmaak, en hierdie commissioning vat vanaand, and say, Lord, whatever is in my hands, whatever I get to do on a daily basis, I want to choose to give it to you tonight. So maak jou arms so wyd oop en aanvaar net die gift van die Heilige Gees wat jou hande en jou hart kom gebruik. Vader, ek kom bid vir elke persoon hier vanaand en ons kom verklaar, Here, oor hulle dat U woord op hulle lippe sal wees. Here, ons kom verklaar vir elke area, Here, wat verteenwoordig word hier vanaand. Lord, you have a mission with us on earth. And as a family, I want to call forth them, Lord, into every single area that they function in. Here, dankie, laat ons nie net hierdie mooi gebedjie kan bid nie, maar dat U Heilige Gees nou met hulle sal praat oor daai wêreld. Geef hulle prentjies, geef hulle 'n woord, geef hulle 'n gevoel, geef hulle 'n visie vir wat U wil kom doen in daai area. Dankie Heilige Gees, dat jy so deel is van elke besluit. Dankie dat jy so deel is van elke gedagte. En dankie dat jou teenwoordigheid in ons lewe ons sal kom vorm vir hierdie nuwe realiteit wat U kom gee het vanaand. Dankie Heilige Gees, dat jy ons help. Jy is ons helper. Dankie dat ons nie alleen is nie. Dankie Heilige Gees dat jy ons teacher is. En jy leer ons. Jy leer ons om in hierdie volle identiteit te leef. Dankie vir elke persoon wat net geloof vat vanaand en net daai stap vat om te sê, Lord, I'm done doing it on my own. I'm trusting you. Here, dankie vir elke verhouding wat ons net verteenwoordig hier vanaand. En dankie dat ons daai verhoudings vir U kan kom gee. En ons vra en ons laat toe, Heilige Gees, that you will use us to be a voice of truth in that relationship. Dankie Heilige Gees dat jy ons lei om in daai verhoudings te staan en U waarheid te vorm. En dan laastens, Heilige Gees, dankie net dat elke persoon vanaand kan seker wees. Kan seker wees dat U lief is vir hulle en dat hulle hierdie nuwe teenwoordigheid sal ervaar op 'n daaglikse basis. Dankie Heilige Gees, laat soos hulle tyd spandeer met U en in die woord, laat U Gees hulle sal lei en hulle sal kom guide in dit wat hulle wil doen. Ons kom verklaar dit, Here, in U naam alleen. Amen.